As jy agter jou bly staar, verander jy in 'n soutpilaar. Stap uit die Sodom van jou eie gedagtes. 'n Mooi lewe wag ver bo jou verwagtings. Wat hulle gedoen het, moenie jou breek. Wat hulle gesê het, moenie jou lig kom steel. Moenie die kettings van gister saamsleep. Sit dit agter jou en maak toe die deur. Want so Lot se vrou nie agtertoe kyk, het 'n lewe heel wat anders gelyk. Die oomblik toe sy omkyk, het sy versteen, stil gaan staan op een plek, verlore en alleen. Sy het nooit die plek van veiligheid bereik, omdat sy gekies het om agtertoe te kyk. Moenie stil staan in die as van die verlede. Daar is 'n nuwe toekoms.